ons wil vanaand met u praat oor hierdie gedagte, naamlik vrymoedigheid by God. Vrymoedigheid by God. Nou, wat sou dit nou kan beteken voordat ons by ons skriflesing kom in Hebreërs die 10de hoofstuk vanaf vers 19. Hebreërs 10 vanaf vers 19. Wat beteken die woordjie vrymoedigheid? Die woordjie moed kom daarin voor, met ander woorde, dit beteken jy het moed om iets te doen. Vrymoedig beteken jy het baie moed. Die Engels vertaal dit met boldness. Maar ek wil het nog eenvoudiger afbreek en sê dat ek dink vrymoedigheid by God beteken daar is geen hindernis tussen jou en God wanneer dit kom by gebed nie. Daar's geen hindernis. Vrymoedigheid by God. Hebreërs 10 vanaf vers 19 sê, terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan. Watter heiligdom? Dis die troonkamer van God in die hemel. Terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus, op die nuwe en lewende weg wat hy vir ons ingewy het deur die voorhangsel heen, dit is sy vlees wat vir ons gekloof is, en ons 'n groot priester oor die huis van God het, dis Jesus, laat ons toetree met 'n waaragtige hart, in volle geloofsversekerheid, die harte deur besprenkeling gereinig, dis besprenkeling met sy bloed, van 'n slegte gewete, en die liggaam gewas met rein water. Laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou, want hy wat het beloof het, is getrou. En laat ons op mekaar ag gee om tot liefde en goeie werke aan te spoor, en laat ons die onderlinge byeenkoms nie versuim soos sommige die gewoonte het nie, maar laat ons mekaar vermaan, en dit des te meer namate julle die dag sien naderkom, die wederkoms. Dan vers 35 sê, werp dan julle vrymoedigheid wat 'n groot beloning het nie weg nie. Dis ons teksvers ook, vers 35. Werp dan julle vrymoedigheid. As dit begin lees waar die skrywer sê, terwyl ons vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan, nou sê vers 35, werp dan hierdie vrymoedigheid wat 'n groot beloning het nie weg nie. In klein Afrikaans gestel, sê die skrywer aan die Hebreërs, sorg dat daar geen hindernis tussen julle en God is nie. En as julle bid, as julle dan bid, sal die Here julle verhoor. Vrymoedigheid by God. Nou, die boek Hebreërs gaan hoofsaaklik oor 'n vergelyking tussen die Ou Testamentiese godsdienststelsel waar daar 'n hoë priester was, die enigste persoon wat slegs een keer per jaar op die groot versoendag in die allerheiligste deel van die tempel kon ingaan. U wat 'n bietjie weet van die tempel sal weet dat hy uit drie dele bestaan, uit 'n voorhof buite wat buite in die openlig was waar daar 'n altaar was en 'n waskom, dan die heilige deel van die tempel waarin die lamp was, die menorah,
as 'n tipe van Jesus die lig, dis was die enigste lig. Ook die tafel met die toonbrode, ook Jesus, 'n tipe van hom, want hy is die brood van die lewe. En reg voor 'n swaar gordyn was daar 'n reuk altaar. Ook 'n tipe van Jesus wat homself as 'n reukoffer aan God geoffer het. Nou, agter hierdie swaar gordyn was 'n kubus vertrek, totaal vierkantig, waarin daar net een artikel was, en dit was die verbondsark met twee gerubs wat daarop getroon het. En net eenmaal 'n jaar kon die hoëpriester agter die swaar gordyn ingaan met die bloed van 'n dier wat geslag is, om dit op die versoendeksel te offer. En dan het hy ook met groot vrees en bewering agter hierdie gordyn inbeweeg. Is eintlik 'n boodskap op sy eie. Met klokkies aan die soem van sy kleed wat gedurig moes lui. En net terloops, tussen aanhalingstekens, ek sal dit, as die Here ons spaar, volgende jaar vir u vertoon by een of ander middelweekdiens. Hulle het so 'n klokkie opgegrawe in Jerusalem na by die Tempelberg. En hulle, want dis maar hoe slim die Jode is, hulle het met tegnologie so 'n klokkie vervaardig, en presies die klank wat daai klokkie gemaak het, kon hulle nou weer skep. So ons kan vandag deur tegnologie presies weet hoe dit geklink het as die hoëpriester aanstap, en hoe dit geklink het as hy agter daai swaar gordyn inbeweeg. En as hy daar inbeweeg, dan het hulle 'n tou om sy enkel vasgemaak. Want as die Here nie daardie offer aanvaar het nie, sou hy dood neergeslaan het voor daardie verbondsark. En dan mag niemand daar ingegaan het om hom uit te haal nie, van daardie tou om sy enkel, sodat hulle hom kon uittrek. Want enige iemand anders wat daar sou ingaan, sou gesterf het, weens die heiligheid en die grootheid van God. En nou kan u dink, as die hoëpriester daar in beweeg, die geluid van die klokkies, en skielik raak dit stil. En hulle wonder, het God die offer aanvaar? Is hy nie dalk by die dood getref nie? En dan die blydskap as hulle hoor, maar hier hoor ons weer die klokkies, en hier kom die hoëpriester uitgestap. God het die offer aanvaar. Die verskil net tussen die Ou Testament en die Nuwe Testament is, ek dink nie dat daar een geleentheid was waar die hoëpriester met vrymoedigheid agter daardie gordyn kon inbeweeg nie. Ek dink keer op keer, jaar na jaar, was dit met die grootste vrees. Gaan ek lewendig hier uitkom? Hoe groot is my sonde? Hoe groot is die sonde van die volk vir wie ek nou moet gaan versoening doen? Maar soos gesê het, die boek Hebreërs tref 'n vergelyking tussen die Ou en die Nuwe Testament. Daar was offers, daar was 'n hoëpriester. In die Nuwe Testament was daar een offer wat genoegsaam was. Die Lam van God, die Here Jesus Christus. En hy het ons hoëpriester geword. En nou kom ons geleese gedeelte, en hy sê, u en ek kan met vrymoedigheid in die heiligdom ingaan. Hoe weet ons dit? Want toe Jesus aan die kruis gesterf het,
Net een versie, daar is al die evangelies praat daarvan, maar Matteus 27 vers 51 sê dat toe Jesus sterf, toe skeer daai voorhangsel in die tempel van bo na onder. Ek wil vir jy sê, as 'n mens dit sou skeer, hoe sou hulle dit geskeer het? Van onder na bo. In elk geval, daar die gordyne was so sterk, dat twee spanne osse aan weerskante dit onmoontlik sou kon skeer. Maar die oomblik toe die lam van God sy bloed laat vloei het, toe die asem uitblaas, toe maak God 'n deur oop, sy troonkamer se deur, toe verskuif die allerheiligste van die aarde af hemel toe. Sodat elkeen wat wil, nie meer net een persoon een keer 'n jaar nie, maar elke persoon elke dag kan ingaan in die troonkamer van God met hierdie kwalifikasie. As jy die offer wat gebring is aanvaar het, as jy met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus Christus ook vir jou sonde gesterf het, ook in jou plek gelei het, dat sy bloed vir jou sonde gevloei het, as jy jou hart en jou lewe aan hom gegee het, daarom sê vers 22 van ons gelees gedeelte, dat ons met vrymoedigheid kan ingaan. Hoe sê hy daar in Hebreërs 10 vers 22? Hy sê, laat ons toetree, met ander woorde, laat ons ingaan, met 'n waaragtige hart, in volle geloofsversekerheid, die harte deur besprenkeling gereinig van 'n slegte gewete en die liggaam gewas met rein water. Dit spreek van wedergeboorte. Elke wedergeborene wat hierdie offer aanvaar het van 2000 jaar gelede, kan met vrymoedigheid toetree in die heiligdom deur die bloed van Jesus. Paulus skryf in Efesiërs 2 ook hiervan. Efesiërs 2 vers 13. Maar nou in Christus Jesus het julle wat vroeër ver was naby gekom deur die bloed van Christus, want hy is ons vrede. Hy wat albei een gemaak en die middelmuur van skeiding afgebreek het. Toe hy sterf, toe word die skeidsmuur, die swaar gordyn afgebreek, sodat een ek naby wat ver was naby kan kom deur die bloed van Jesus. As jy hoofstuk 3 lees van Efesiërs 3 vers 11, die tweede gedeelte sê, in Christus Jesus onse Here, hoor mooi, in wie ons die vrymoedigheid en die toegang het. In Christus Jesus het ons die vrymoedigheid en die toegang om te kan toetree in die heiligdom. Wat 'n voorreg. Soos wat ons broer Willie getuig het aan die begin van hierdie diens, selfs met die kleinste ou saakie kan jy na die troon van God gaan met vrymoedigheid. Die vraag is egter vanaand, is daar nie dalk dinge wat my as kind van die Here kan verhinder om met vrymoedigheid in te gaan? Daar is dinge in 'n mens, ook in kinders van die Here se lewens, wat hindernis is, wat maak dat jy nie vrymoedigheid het om in te gaan in die heiligdom. Dinge wat maak dat jy voel, maar ek kan nie bid nie, ek het nie die vrymoedigheid nie, daar is iets wat my hinder, ek het nie die moed
om in die troonkamer in te gaan nie. Dan sê ek, ja, daar is 'n paar dinge wat my as kind van die Here kan verhoed om in te gaan. En die eerste ding wat my kan verhinder, is onafgerekende sonde. As daar sonde in my lewe is waarmee ek nie gebreek het nie, veral geheime sondes, wat 'n baie gevaarlike sonde is. Geheime sondes. Want jy weet, as jy nie geheime sondes het nie, en jy het maar swakhede en foute soos almal van ons, dan sien julle my swakhede raak en julle sien my foute, en as julle waarlik my broer en my suster is, sal julle vir my bid. Maar as ek met geheime sondes besig is, is daar nie eers iemand wat vir my kan bid nie, wat nog van vrymoedigheid wat ek self het om in die heiligdom in te gaan. Geheime sondes, God weet. Dis hoekom Jesaja, en daar praat die Here met sy volk, met sy eiendomsvolk in Jesaja 59 vers 2. Hy sê, julle ongeregtighede het 'n skeidsmuur geword tussen julle en God. En julle sondes het sy aangesig vir julle verberg, sodat julle nie hoor nie. Sodat hy julle nie hoor nie. Jesaja 59 vers 2. Sonde waarmee jy nie afgereken het nie, waarmee jy speel, veral sondes wat jy in die geheim doen, waar jy dink niemand weet daarvan nie. Dit steel jou vrymoedigheid en dit maak dat jy nie meer kan of wil bid of in die heiligdom ingaan om met die Here God gemeenskap te hê nie. As die apostel Johannes daar oor skrywe, in 1 Johannes 3 vers 21, dan sê hy die volgende, 1 Johannes 3 vers 21, hy sê, geliefdes, as ons hart ons nie veroordeel nie, dan het ons vrymoedigheid teenoor God. As ons hart ons nie veroordeel nie, dan het ons vrymoedigheid teenoor God. Hoekom sal jou hart jou nie veroordeel nie? As daar by die sonde van jou lewe gebreek en afgereken is. Maar as daar nog verkeerde dinge is wat jy koester, dan kan ek jou waarborg, elke keer wanneer jy nog wil bid, gaan jou hart jou veroordeel. Want dis hoe die gees van die Here sal werk. En sal jy nie vrymoedigheid by God hê om te bid nie. Daarom, my broeder en suster, liewe jong mense, kom ons kry klaar met sonde. Ons het nie rede om met sonde besig te wees nie. Ons het nie rede om met geheime sondes besig te wees nie. Ek wil vanaand vir u sê, die Here Jesus wat ek ken, vergewe nie net 'n mens se sonde nie. Hy verlos jou ook daarvan. En hy maak jou vry. En hy neem daardie begeertes na daardie sonde weg. As jy waarlik en opregtheid na hom toe kom, daar's 'n Here wat vrymaak. Daar's 'n Here wat verlos. Die tweede ding wat 'n kind van die Here kan verhinder om met vrymoedigheid in die heiligdom in te gaan, is wanverhoudings. Verhoudings tussen broers en susters, soos in 'n gemeente. Verhoudings in 'n familieopset, soos tussen 'n man en 'n vrou, of tussen ouers en kinders, of ander familie. Of enige iemand met wie jy in 'n wanverhouding is, met teenoor wie jy 'n wrok het, wie jy nie wil vergewe nie, met wie jy jou saak nie wil regmaak nie.
Dit neem 'n mens se vrymoedigheid weg. Hoe kan ek bid as ek 'n wrok het teen iemand? As ek kwaad is vir iemand? As ek nie my saak met my broer of my suster of my man of my vrou of my kinders reggemaak het? En ek het die tyd om op hierdie punt uit te brei nie, en ek wil ook nie hê u moet nou hierdie wat ek nou sê gebruik om uself te regverdig nie, want u ken u eie hart. Die Here ken u hart. Paulus skryf oor verhoudings. Ek besef verhoudings is 'n baie gekompliseerde saak. En ek besef daar is verhoudings wat nooit herstel kan word nie. Dit kan wees mense wat dalk al dood is en dit is te laat om reg te maak. God verstaan en God vergewe. Maar daar's ook verhoudings terwyl alle partye nog lewe wat onmoontlik is om geheel te word. Dis hoekom die apostel Paulus skrywe in Romeine 12 vers 18. Skryf hy hierdie woorde. Hy sê as dit moontlik is. Hoor nou mooi. Hoekom sê hy as dit moontlik is? Want dit beteken dit kan ook onmoontlik wees. As dit moontlik is, hoor wat sê hy in Romeine 12 vers 18. Hy sê en so ver dit van julle afhang, nie van die ander party nie, so ver dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Die rede hoekom ek dit sê is, miskien sit jy hier en sê ek het my alles probeer, God weet ek het my alles probeer. Die Here weet, miskien is dit jou pa en ma wat al dood is, of jou broer of suster, of jou kind, of jou man of jou vrou. En jy het agterna eers hierdie waarheid ontdek. My God is vergifnis en my God is genade. Maar die skrif sê, so ver as dit van julle afhang, as jy iets aan die saak kan doen, dit gaan nie oor die ander party nie, as die ander party weier, maar jy het probeer en dit het nie geslaag nie, dan is daar die persoon se bloed van jou hande af. Dis die ergere gevalle, maar ek praat somme van nonsens, wat baie keer in 'n huisgesin tussen 'n man en 'n vrou en tussen ouers en kinders en kinders en kinders en tussen gemeentelede plein weg geestelike onvolwassenheid, plein weg nonsens, mense wat hulle wip oor niks. Jy wat, jy word beroof van jou vrymoedigheid en jy kan nie in die troonkamer van God ingaan nie, want daar's dinge wat jou hinder. Weet jy, in die Ou Testament, soos eintlik alles in die Ou Testament, is maar net tipes prentjies van die Nuwe Testament. En in Genesis 43 is Josef die onderkoning in Egipte en sy broers, jy ken almal die verhaal, kom om koring te koop. Hulle herken hom nie. Hy's 'n tipe van Jesus, sy broers is 'n tipe van Israel aan wie hy hom nog sal openbaar. As jy daai storie gaan lees, Benjamin het hulle by die huis gelaat, want hulle wou hom nie saambring nie, hulle ou vader Jakob se hart was te seer. Maar eintlik was dit Josef se begeerte om die hele familie daar te kry. Nou stuur hy die ander broers terug na Jakob toe in Kanaan. Dan sê hy in Genesis 43 vers 3 hierdie woorde, hy sê, julle sal my aangesig nie sien voordat julle broer by julle is nie. En ek wil vanaand vir u sê, as ons nie van ons kant af alles probeer om ons verhoudings reg te maak met mekaar nie, sal ons die aangesig van die Here nie sien nie. Dis wat die Bybel sê. Dit steel ons vrymoedigheid. 1 Johannes 4 vers 17. Hoor wat skryf
die geliefde apostel Johannes hier, hy sê, hierin het die liefde, en hy praat hier, jy kan na julle context gaan lees, het gaan oor die broederlike liefde, en die liefde wat Christus aan ons geopenbaar het, en dat ons net soos wat hy ons lief gehad het, ons ook mekaar moet lief hê. Kom hy in vers 17 van 1 Johannes 4, hy sê, hierin het die liefde by ons volmaak geword, dat ons vrymoedigheid kan hê in die oordeelsdag. Verhoudings het te doen met vrymoedigheid. Kom ons kry dit reg. Die middele is daar om het reg te maak. Dis die wonder van alles. Sal sy maar hoor wat die Here vir ons sê nie. Die derde en die laaste ding, daar is sekerlik ander, maar ek voel, dis wat die Here op my hart gelê het vir hierdie boodskap vir vanaand. Wat ons vrymoedigheid wegneem. Nou, u is glad nie daaraan skuldig nie. En die paar mense wat daar een keer of dan en wan nie by die kerk is nie, is ook nie daaraan skuldig nie, want ek dink nie dat as jy een keer om 'n goeie rede afwesig is en nie getrou is nie, is jy ontrou nie, wat hierdie dinge aan betref nie. Maar die derde rede waarom ons nie vrymoedigheid het nie, is ontrouheid teenoor God, laksheid, verlamde knieën en slap hande. Kyk, hier is min van julle wat kan sê, ek doen nie by julle huis bezoek nie. Want ons ontmoet mekaar altyd op 'n sentrale punt, by die Spar. Niemand sê is amen nie. Is dit die waarheid? Ek, as ek Spar toe gaan, sien ek gewoonlik 'n groot deel van die gemeente, en ek hoor dit gaan goed, en ek prys die Here daaroor. Maar baie keer kry ek mense daar wat net tussen Kersfees en Nuwe Jaar daar is. Eindelijk moet ek dit omswaai, wat net tussen Nuwe Jaar en Kersfees in die kerk is. Vang jy die verskil? Daar is 'n verskil. As jy net tussen Kersfees en Nuwe Jaar nie in die kerk is nie. Ons het in elk geval die diens tussen Kersfees en Nuwe Jaar. Maar tussen Nuwe Jaar en Kersfees is daar baie dienste. Elke week ten minste 3. As ek hierdie ouens daar kry en hulle, ek groet hulle. Jong pastoor, weet jy verlede naweek? Ek vra nie eens waar was jy nie. Hulle voel so skuldig. Hulle bely sommer. Pastoor, verlede naweek, ja, ek is uitgeroep. Pastoor, weet jy, in die naweek daarvoor, toe die skoonfamilie kom kuier, jy weet hoe verpes ek my skoonma, maar ek moes met hulle opsit. In die naweek voor dit, gewoonlik kan hulle so 3 goed sê, ek kan nie so vinnig lieg nie, maar hulle kan. En dan, hoor jy wat ek sê, jy sien hulle nooit. Hulle voel so skuldig. Ek wonder hoe skuldig voel hulle teenoor God. Het hulle vrymoedigheid om te bid? Ek dink nie so nie. Want kom ek bely vanaand as 'n pastoor. Die meeste moeilikheid wat ek en my vrou in die bediening beleef het, kom nie van mense wat getrou in die kerk is nie. Dit kom van mense wie se name op ons register is, maar jy sien hulle nooit. Maar die dag as daar moeilikheid is, dan is jy die eerste een wat hulle bel. Jy sien hulle nooit. Dan moet jy bid. Hoekom bid hulle nie? En ek dink, jy wat hier sit, het sekerlik ook moeilikheid. Maar
En nie dat jy my nie moet bel nie, ek word baie kwaad as ek via die grapevine moet hoor, jy was siek of jy was in die hospitaal en ek het nie daarvan geweet nie. Dis een ding wat ek baie graag wil weet, dat ek ook saam met jou kan bid. Maar die ding wat ek wil sê is, ek dink die rede, julle wat hier sit, wat altyd hier is, hoekom julle julle moeilikhede kan hanteer, is omdat julle nie net vrymoedigheid het om na my toe te kom nie. Eintlik het julle nie daai vrymoedigheid nie, maar julle het eintlik meer vrymoedigheid om na God toe te gaan. Verstaan nie wat ek sê, want julle dien die Here, julle is getrou, julle is daar. En as 'n mens getrou is, dan het jy vrymoedigheid om in die heiligdom in te gaan. Jy sê, pastoor, geef my skrif. Ek het vanmôre gepraat oor skrif. 1 Timoteus 3 vers 13. Vorige verse praat oor diakens. Nou die woord diaken, diakonos, beteken eintlik maar net dienaar. Eintlik is elke kind van die Here 'n diaken. Vers 13 sê, want die wat goed gedien het, die wat getrou was, verkry vir hulle 'n eervolle plek en veel vrymoedigheid in die geloof. Die wat getrou was, die wat goed gedien het, die wat nie slap knieë, lang knieë en slap hande gehad het nie, maar wat daar was, altyd. Die Bybel sê hulle kry 'n eervolle plek en vele vrymoedigheid. Hulle kan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan. Want daar's niks wat hulle hinder nie. Jy weet, die al hierdie hindernisse is goed wat uit die weg geruim kan word. Daar's middele beskikbaar. Die bloed van Jesus en sy verlossingskrag is beskikbaar om jou van jou sonde te verlos. Deur jou self te verneder en te gaan om verskoning vra en van jou kant af, as dit moontlik is, jou verhoudings met jou geliefdes en met jou medemens te probeer regmaak. Dis daar, wat gaan dit van jou afvat om dit te doen? En dis nou vir die leebanke. Leebanke, julle hoor nou wat ek sê. As julle julle slapgeit laat staan en getrou is, sal julle vrymoedigheid hê om na God te gaan. Ons teksvers sê, en dis my slot, werp dan julle vrymoedigheid wat 'n groot beloning het nie weg nie. Sorg dat daar geen hindernis is wat jou verhinder om in die troonkamer in te gaan nie. Dan is daar 'n groot beloning. Dankie weer eens, bro Willie. 3 klein goedjies waarmee jy na die Here toe gegaan het, waarmee jy vanaand met groot opgewondenheid kon sê, weet julle, die Here het my gehoor. Want ons ken hom as iemand wat vrymoedigheid het. So kan elkeen van ons gaan. Daar's 'n beloning. Hebreërs 4 vers 16. Hoor wat sê die skrif. Hy sê, terwyl ons dan vrymoedigheid het. Vers 16 sê, laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. Werp julle vrymoedigheid wat 'n groot beloning het nie weg nie. Hoekom? Want dan kan jy na die troon van genade gaan. Dan sê die skrif, dan sal jy genade vind
en barmhartigheid en jy sal op die regte tyd gehelp word. God is nooit te vroeg nie, nog minder is hy te laat, maar jy kan met vrymoedigheid na God toe gaan. As jy vrymoedigheid het, as jy van hierdie hindernisse ontslaag raak, het my laaste skrif, ook in die sendbrief van Johannes, 1 Johannes 5 vers 14 sê, en dit is die vrymoedigheid wat ons teenoor hom het, dat hy ons verhoor as ons iets vra volgens sy wil. As ons van die hindernisse ontslaa raak, kan ons met vrymoedigheid bid en God sal hoor. Dis die kort en die lank van hierdie story vanavond. Werp dan julle vrymoedigheid wat 'n groot beloning het nie weg nie. Kom ons sluit ons oë en ons bid saam. Dierbare Heer, ons is almal vanavond in 'n mindere of in 'n meerdere mate skuldig. Daar is soveel struikelblokke in ons lewens, soveel hindernisse. Terwyl U so graag ons wil innooi, inteendeel U het ons al 2000 jaar gelede ingenooi in die heiligdom in. U het betaal dat ons met vrymoedigheid kan ingaan met die kosbare bloed. En Here, toch is ons so vasgevang, baie keer in sondes. Goed waarvoor U ook die middele daar gestel het om mee te breek. Ons is so hardkoppig wanneer dit kom by verhoudinge, Here. Ook tussen mans en vrouens in die huwelik, waar die woord deur Petrus sê in 1 Petrus 3 vers 7, dat die manne moet verstandig met hulle vroue saamlewe, sodat hulle gebede nie verhinder mag word nie. En ons weet, dit geld ook andersom. Here, sal U ons help vanavond, hier aan die einde van hierdie jaar. Miskien is dit die grootste kersgeskenk wat ons hierdie jaar ontvang, is om weer die vrymoedigheid te kan terugkry, om in die heiligdom in te gaan. Help ons daartoe, Here. Vergewe ons, help ons, verlos ons, en help ons, Heer, om getrou te wees tot die dood toe. En ons sal verbaas staan hoe groot die beloning vir vrymoedigheid is. Seën my broers en susters, ons jong mense, almal wat na hierdie video sal kyk, as daar van hulle is wat U nog nie ken nie. U bloed het ook vir hulle gevloei, Here. Die deur staan oop, U hart is oop. U bloed is daar, U vergifnis is daar, U genade is daar. In Jesus naam. Amen.